Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Welcome back to another episode of Two Wheel Talks. Grab your popcorn, get some drinks, and enjoy the show. Lekker guys, ons wil sê lekker mense. Vandag doen ons 'n lekker weer ou Two Wheel Talks. Nou ek het vir meneer De Wet hier so by my. De Wet. Waar was jy Vrydag die 13de Maart? Maar wie gehad het moes ek wees. Nee, in die hart. Ek wil gehad jy moes in die hart gewees het, maar die Ons hart, was inderdaad in die hart. Daar in die was hart jy. van die moord. Nee, dis eintlik o, ek wil by jou aanlas Two Wheel Talks. Ons moet nou maar begin aan rugby talks lyk dit my. Ja, nee, kyk, definitief. Maar kyk, ja, daar's baie goed wat ek eerstens ons rugby gaan praat, die WP weet jy van verloor af, jy weet. Jo, begin ons nou daar. Nee, wel, daarom het die blou golf gewen. Nee. Kan jy sien, daarom Daar iets blou sit ons. positief daar. Kom ons hou daar asseblief. Vir nou. Ja, mannetjie, so wat dink jy? Hoe voel jy oor daai aard? Yes, ek weet, dit was fantasties. Ek weet nie, Ek sit ook nou en kyk, ons kyk nou net die bietjie van die recap, so ons gaan vir julle ietsie saamstel wat ons daai wat ons saam wat hoe kan ons sê opgeneem het. Vraag is wat het ons daar gedoen actually? Verstaan? Wat ons was het- ons doel daar? Ons het die show gerun. Ons het die show gerun. Dit is ek kan net dit moet ou moot lede wees. Korrek. En dan natuurlik moet hulle van De Wet Bikes kom want ons weet hoe om 'n show te run. Natuurlik. Dit Ja mannetjie, ons is ook nou al besig met die uitstappie. Ons het nou getel 5 jaar wat die Old Boys aan die gang is baie cool is. en ek dink waarvan ons nou die derde jaar was dit nou. Geheim het en alles. Ja, nee, nie regtig noodwendig die MC nie, maar wat ons Maar borg. jy ook Geldjie borg, bydra, yes. whatever vir die treë en dit en ons 'n hele klomp ouens wat ook eintlik die lys van Ja, van borge, van albei spanne af, van JV's en Oosmoed. Ja, so ons Ek kan sê actually dit is- daai ook include. Yes. Sal gou daai borgies het ons sal dit net include op die talks en dan maar ja, Wat ek actually van die game wat gebeur het. Kyk, dis manne, kyk, dis manne wat paar van hierdie manne het hoërskool laas rugbybal geraak. En Ja, kyk, ek moet nie 'n fout maak hier. Daar het ek nou weer 'n ander paar manne gesien wat nog verstaan. Dis wat ek sê. Er was 'n paar manne het so lank terug gespeel en Ek sal eerlikwaar tydens die game was ek soos, "Jette, nee, manne ek het sal dit." eerlikwaar net die kans vat om net so op te draf. Ja, ek ook nie. Ek het een keer probeer five a side speel, 5 minute, ek was dood. Ag Ek nee, was dit gaan nie net oor die fiksheid nie. Ek dink is daai jou lyf moet nog gewoond wees aan daai iets. Aan daai iets. Yes. En kyk, daar was tackles in. Nee, daar was tackles. Daar was groot rugby. Maar ja, terug by die game. Dit was nogals het begin stewig en tight raak hier op 'n punt Yes. waar dit gelyk het of die JV manne terugkom. Terugkom met 'n groot bang, ek moet sê. En, ons moet dit nog gewen. Ek dink dis nou al Yes, ek kan nie onthou wat die tally is van Yes, Moot teen Sal JV's. waar moet gaan kyk. Ja. Op ons ouderdom maak dit nie saak nie. 'n Wen is 'n wen. Ja, wen is 'n wen. Ja, wel wat 'n lekker aand. Ons het daar was verskriklik wel dit raak elke aand. Okay, ja. Elke jaar groter en groter. Yes. Ek meen hulle het hierdie jaar het was al 'n hele klomp kosstalletjies en allerlei Maar daar was eers, daar was regtig nie, daar was plek gewees vir almal, maar dit was regtig oor voor Nee, jy dit was kyk, dit was packed. Dit was packed, dit was packed. Dit was mense, dit was kinders. Dis die lekker ding ook, jy verstaan. Ek voel hierdie old boys te bring die moot weer Nee, verseker. saam, jy weet. Dit is die twee grootste skole in die moot arguably. En jy weet almal of kom van daar af of jy het iemand wat daar skool gaan het. Verseker. So dit is nogals nice om te sien dat hoor die mense nog uitkom en support, hoor jy soos Ag, my en die hoërskool lekker of ding is die vibes. Daar was 'n tyd in my hoërskoolloopbaan wat John Foster en Oosmoed glad nie teen mekaar Dis waar het begin het. Dis waar die hele rivalry en ek verstaan dit was 'n massive rivalry, maar op die ou einde as ons nou daarna kyk, oor die dinge ons bly in dieselfde, ons is almal in die area en almal is maar op die ou einde almal is pelle. Ja, einde van die dag, jy kuier, jy gaan niemand raak. Sit maar net 3 kuierplekke hier in die moot. Ja. Jy gaan 'n man raakloop en ja, daai rivalry was groot. Dit was lank. Ja. Dit was lank geweest. Ek dink just toe ek in skool gekom het, was nog steeds aan. Ek dink Ja. hier by toe ek matriek was eers graad 11, toe eers speel ons weer teen JV's. Toe dit eers weer bygekom. Ja. So op die event self, jy weet die old boys. Wat 'n significance om in Engels te sê, het Ja. dit vir jou? Soos wat bedoel dit eintlik vir jou? Mannetjie, kyk op die ou einde as ons dit so vat, het ek omdat op skool was ek was nie 'n groot rugby speler nie. Maar altyd die nommer 1 supporter daar vir die man. Player 23. Hey, water opgedra, suurlemoentjies, kuite gevryf. Daai tipe, nee, nie letterlik nie, maar ja, so en op die ou einde wat dit nou vir ons en ek dink vir almal beteken, is dit bring bietjie memories terug. Verseker om weer daar by die skool rond te hardloop en mal te wees soos wat ons maar altyd is en was en ons sal wees. So ja, ek dink dit bring net bietjie memories vir my terug. Ek weet nie van jou nie, aangesien jy ook Ja, kyk, ek was ook maar Oosmoed leerder en alles. Vir my persoonlik is dit daai, yes, met I Hope het ek baie getoer, baie uitgegaan, baie skole gedoen saam met Joe Black, baie skole gedoen. Was ons om skole te sien alles, maar jy weet mos hoe groter mens half raak, is dit daai onthou van waar jy kom. Ja, ja, ja. En daai om daar te wees, weet my so geground, soos hoor jy bra. Hier is actually my mense. Ek het nou almal ontmoet in Suid-Afrika, dis great. Maar hier is my mense. Dis wie ek is. Dis waar I Hope ontstaan het, van Oosmoed af. O, Verstaan? korrek. Dis hoe dit gevorm was. Dis al daai invloede wat daar was en soos jy sê, om almal weer terug te sien wat daar is. Dis, ah, jette, dis actually so maar ek hierdie goed doen. Dit is want daar was 'n paar mense wat hulle is ag, Ja. okay, kom maar. So vir my beteken dit regtig het keep myself grounded. Stay humble, come back to earth. Dit is 'n kom terug aarde toe, jy weet, jy's 'n moot man. 100%. Dis ja. So dis wat vir my meestal beteken, ek sê. Ons sal ook dan nou die fun in dit ook weer uitbring. Hier ons het hier teen die einde van ons video ons met 'n paar manne gesels waarvan 'n Wat ja. een man of so 'n backflip gegooi het. Ja, dat was crazy. Wel dan. Wel dan. Ja, Ek en dink was nog so baie energie vir daai. Dis wat die fun bring. Dit is fun event. Dit is regtig, dit is baie lekker almal. Soos jy sê, daar was kindertjies daar, daar was ou mense daar. Dis bro, die oudste speler was wat? Die in sy 50s? Jette, ja, ek het daai enetjie het ons ook Daai al, maar ja, ons het 'n paar ouderlinge. Daai is cool. Daai is cool. Al het van hulle net die run op en af gehad. Om nog steeds die was trui daar. aan te hou. Hey, dis daar. So hoe het jy nou daar beland? Eintlik, Ek weet nie, I Hope. my baas het net vir my gesê, hoorie, hier's 'n trui, kom saam. Want jy's 'n natural. Ja, so Oh, nee. bietjie history. Wat ons met maar die mense maar moet deel rakende die hele MC storie. Ja, ek dink ek het myself so half ingewurm daarin. Ja. Omdat dit is maar wat ek van hou Maar om jy te het al doen. 1 jaar ge-MC. O ja, nee, verseker. My John Foster, daai game daar het ons het ek gedoen en toe het ek myself Ingewurm laas. weer ingewurm toe dit by Oosmoed was. Maar die Ek mense dink like 2 jaar it. terug. Die mense like it. En Was nie veronderstel om op die mic te wees nie, maar ek het net die mic gegryp en toe is die crowd net weer aan die gang. Let's go, let's go. Maar dis wat 'n MC moet doen, verstaan jy? Soos jy sê, kyk, ek was ook nie eintlik rugby gespeel het nie, maar ek het geweet hoe om die crowd op te kry, want ek het daai dirigente goed gedoen. En dan voel vir MC, dis wat 'n mens nodig het. Dis daai energie om al die spelers ook, dis fuel daai. Dit is fuel. So as MC's voel ek ons was nie 'n slegte Not too keuse nie. Not too bad, not too bad. En ja, maar Jessie, wat is jou verhouding actually? Oh, kyk, jy was 'n borg gewees, maar jou verhouding met die organiseerders ook. Ken julle mekaar al lank? Ja, gas. Dat hy soos gesê Ken jy het, oor die wet, ek wil jou Ken nie vir as MC. Stefan nou verskriklik lank nie. Stefan van die kerk, hy het nou maar die hele ding op hand gevat. Ek neem ook nou maar aan dis ook hoekom dit elke keer nou by Oosmoed self is, Hoërskool Oosmoed. Maar ja, verhouding gewys, ons het maar net geklik en soos wat ek maar hand bysit om alles gedoen te kry of te help om goed, dit gaan nie net oor die MC en oor die borg nie, maar ons try maar die ou vra, luister Stefan, kan ons help? Kan ons dit? Kan ons dat? Yes. Enigiets ander ekstra wat ons kan doen, jy verstaan, om die ding actually te laat loop. Daar is maar harde werk wat veral nou as jy kyk na hierdie jaar sin wat daar ingaan en ek dink well done op dit. Dis eintlik nie 'n klein event hier, dis nie net oor die trek gou lyn agter. Ek dink die mense het 'n idee nie en ons gaan nou soos ons gesê het, ons gaan vir hulle 'n bietjie van die show gee. Yes, dit En sodat hulle 'n idee kan kry. En ek dink ons sal volgende jaar 'n bietjie nog beter en ons sal onsself bietjie meer daarin werk meer en inwerk en meer footage uitkry. Ja. Ons moet ook actually volgende jaar 'n bietjie kyk om, jy weet, die build-up. 'n Rugby oefening te gaan check, daar 'n bietjie footage kry waar hulle begin oefen en dan jy weet so en bietjie 'n build-up, so lekker, ja, 3 episodes series maak van dit sal Epic. epic wees, verstaan die Mannetjie mak. Kom ons gee 'n geleentheid vir ons kykers, laat hulle gou 'n bietjie deur ons Video, die footage Ja. en die dinge te werk Sien en hoe lyk dit daar. Dan sal ons hulle weer sien op die outro. Snazzy. Oh. Stokla, rooi ligte. Rooi ligte. Dames en here, is dit nog hier? Waar is dit lekker? Terwyl Oosmoed so lekker opwarm. 5 jaar is 'n lang tyd. De Wet, 5 jaar is lang tyd. Nee, dit hang af wat jy doen, natuurlik. Yes. Lekker, mannetjies, blykbaar het ons Osie Bond bestuur. Osie Bond bestuur, sê hulle. Maar wat bestuur ons eintlik? Bestuur ons die moed? Bestuur ons die rigting? Bestuur ons die vibe van vanaand? Ek dink ons bestuur die brandewyn. Ons bestuur die brandewyn, ons bestuur die brandewyn. Ja, dis wat ons doen Die vandag. brandewyn en die raggas. Mannetjie, ons is minute, sekondes, oomblikke weg van rugby. Die Kan moed ek vir jou rugby. sê, hoorie, ek weet nie. Ek voel hierdie gaan 'n groot clash wees. Daar's manne wat 5 jaar al speel Chom, en hulle ontmoet mekaar nou weer. 5 jaar, 1, 2, 3. Onthou, wat is die telling nou? 4. Yes, ek het Een. nogals Is dit probeer, nie? ek het regtig probeer opvolg op daai telling van wie het gewen, wie het gewen. Want ek onthou JV's was daar Oosmoed. Toe die jaar daarna dink ek mag verkeerd wees. Ek hoop julle rekord, want julle moet hierdie op recording hê. Toe wen ons weer en ek dink ons het laas jaar weer gewen. Maar dit maak nie saak nie. Ons het gou hier meneer Clayton, Clayton, smile vir die kamera. Happiness. So, maar ja, dit is punt van die saak, feit van die saak, wen of verloor. Ons hou nie eintlik telling nie. Ons wil hierdie ding laat groei. Groei soos die gras hier Dis meer 'n gees. gaan Dis meer gaan 'n weer gees. begin groei. Natuurlik ja, natuurlik Verstaan ja, jy? natuurlik ja, natuurlik ja. Mannetjie, so jou predictions, praat my. My predictions, kyk hoe ek die spanne gecheck het, dis bietjie rof. Dis moeilik om predictions te maak. Want kyk, topvorm, wat ek al gesien het van 'n paar. Ek is 'n ou ballie self, ek bedoel, ek het 10 jaar terug was ek in Ou ballie. skool. Ek is 'n ou ballie. Ek is 'n ou ballie. Dra jou Kyk hierdie mooi, kyk hierdie mooi gesig. Maar jy is nog nie Is al grys even nie. ou ballie. Dis nog nie grysie. Maar om te sê, nee. Old boys gewys. Hoor, die manne Oh, lyk lekker. actually soos hulle kan. Hulle is hier, hulle wat hulle wil. Production is moeilik, maar my hart bly by Oosmoed. Ek My gaan maar broer. moet sê My prediction is net 25-17 at least. My prediction is hoe lekker, baie lekker. Want is net hier. Nou nie Want Moot. is net hier. Of jy nou JW is en of jy nou Moot is. Hier is dit Hier is dit lekker. lekker. Dankie, cameraman. Dit is die vibe. Maak nie saak eintlik of jy nou van Tuine afkom en of jy van FH Orendaal, waar wil jy wees? Waar wil jy wees? Bring die honde. Die Moot is Bring groot, die Moot honde. is hier. Ons is hier. Ons is hier. Ons Ja, maar is dis waar het hier, ons is begin. hier, ons is hier. So Dis wat ek sê, my prediction was 25-17. Nie 'n span genoem nie. Flip ons almal 25-17. Kom ons kyk. Kom ons kyk. Ek neem aan jy het geld op dit gesit. Hy het nie 'n span genoem nie. Oh ja. Hoorie, by the way, die Blou Bulle Jol finals. Sien Gou 'n persoonlik paar hoe famous sê jy mense hier. Famous mense of famous, I hope. Famous mense. Hy is famous. Hy is famous. Hy is Ken jy hom famous. nie? Ek doen. Ek ken hom. Ek Ek doen. doen nie. Ek doen. Ek doen. Ek weet nie. Ek doen. Hoorie, ons chat nou lekker. Ek love it. So, Die Blou Bulle speel, ek weet nie waar die Blou Bulle speel nie, want Loftus. Ja, ek dink Meneer, die vlagmanne, kan ons gou vir julle inroep? Quick one. Ek moet vir jou pas, meneer die vlagman, dat jy mic vang daar. Ah, sy. Hey, so ons staan bietjie in bull chat hier, want ons bull chat al die hele dag. Outsurance is natuurlik hier, maar buite in Outsurance is dit nou ons vlagmanne, right? Ja, AR's. AR's. Assistant referee. Daar's hy. Ja, ons is bikers. Ons bikers, kyk Ons ken nie hierdie- ons motorbikes. Ons is maar hier. En So julle moet ons ons service vertel. 'n bike vir jou, maar julle Ah. moet vir ons sê, ja, basically julle service die manne hier so. Ja, ons service hulle nie, maar ons kyk laat hulle reg doen. Ek love my enetjie. Luister, ons so kyk vinnig laat hulle een. reg speel en reg die dinge doen. Ek love Agter die skeieregter se rug nie ander goed gaan aanjaag nie. Hoor hierso. Manne, so waarna kyk ons uit vandag spesifiek vir julle van die kant af? So vir ons is dit om seker te maak daar's niks foul play nie. So ons maak seker dat daar waar die referee nie kan sien nie, dat ons ook daar is en laat ons seker maak hier is 'n lekker skouspel vir almal. Daar's hy. Dis wat ons wil hê. Dit is beautiful, dit is beautiful. En ons is baie dankbaar dat julle hier is. Kan ons julle name kry at least, at least? Marius Smit. Andries Buys. Daar's hy. Marius en Andries het ons van die kant af en hulle gaan definitief seker maak die dinge loop smoothly. Baie dankie Laat ons vir gooi, ons moet gou middel toe beweeg. Manne, geniet dit, sterkte. Dankie, dankie. Dankie. Daar's hy. Lekker aand vir julle. Desember. Die aand ons lekker maak. Nee. Roan. Dit Ons is groot voorreg om vanaand hier te kan wees by die Legends Rugby Series en die geleentheid wat gehou word tussen Bokgabani Sport en Osiebond. Ultimately wil ons vir die Here vanaand en ons wil hom al die eer gee en ek wil net graag vir elke ou hierso dankie sê wat uitgekom het en vir jou wat die game kom kyk en net vir julle sê baie dankie vir wat julle doen en ons groot gaan 'n groot sukses wees. So kom ons gee die Here die eer. Ons vat gou 'n knie en dan bid ons gou. Gaan ons 'n bietjie uitstuur. Vat stadig. Dankie, liewe Vader, vir hierdie geleentheid, Here. Ons dra hierdie wedstryd op aan U. Vader, U weet hoekom ons dit doen en is nie vir ons eie gewin nie, maar is net vir U. Vader, ons wil U al die eer kom gee. Ons bid en ons vra dat daar geen beserings sal wees nie en dat hierdie wedstryd absoluut net geniet gaan word. Here, ons bid ook en ons vra, Here, dat die beste span sal wen en dat hierdie series elke jaar groter en groter sal word. In Jesus naam. Amen. Amen. Dis hoe mense dit doen, dames en here. Is julle gereed vir 'n game? Laat gooi. 2 3 wat wat. Let op 3, let op 3. 2 3. Hoorie, wow, hulle het nou alleen gedoen, so gaan ons dit saam doen. Hulle het gesê 2 3 Legends, want ek voel ons almal is Legends hier. So natuurlik speel ons Legends hier. So kom ons doen dit ook. 2 3 Legends! 2 3 Legends! Legends! Hoorie, nee, er was Jy dood getackle met John. amper word ek dood getackle. Hoorie, maar ons het 'n paar manne hierso, 'n paar ou Oosmotors wat ons definitief moet. Ja. Terwyl hy besig is, kan ek gou een man hier kry, my hoofseun. Emil! Kom, jy moet nou. Jy's op kamera nou al klaar. Jy hoef niks, ek gaan vra, jy gaan net antwoord. Emil, kom. Die hele aand. Ah, Mannetjie, terwyl ons nou sukkel om met die ouens bymekaar te ons kry. sukkel om manne bymekaar te kry hierso. Hulle wil nie te veel. dit Maar luister. Die moed, jy weet, die moed is vol van ons almal. Skaam mense, brawe mense. Ek kan net nie wag om by die game uit te kom nie. Chom, ek is so sin. Nee, verstaan, Hoor, ek raak sentimenteel want dis eerste keer. En ek Maar kan nie kom ons wag praat om oor die hierdie footage te kyk wat ons gedoen het vandag nie, want dit gaan game. Dit was beautiful, dit was beautiful. Dude, dit was Hoorie, hoendervleis oor en oor. skoolpredikament. Eerstens, ek was baie ver uit. Baie ver uit eintlik. Ja, ek het 'n paar predicaments gehoor. Maar obviously het ons geweet die moot, oosmoot. Kyk, ons moet nou weer definieer en klassifiseer. Nou, dit is Maar as ons nou weer Moed. terugkom na die stats toe, die eintlike gou stats. meneer Kevin Wat is Mr die eintlike Backflip. stats? Is daar al Hy 5 hy het dit net betyds een. gemaak. Kevin, Is 6 games van die moed. Ek weet nie, Oh, So wat het vir die man om homself op te strap? Kan jy gou daar wys? Dis al kom ons dis al kon ons so bietjie, weer nie praat. backflip gooi. As dit gou iemand hier in die skare wat 'n backflip wil gooi, dis 'n groot situasie. Nee, kom gooi gou vir ons 'n backflip. Ek ook. Sny daai uit. Nee, dis 'n Jy's op video. Moet ek? Ja, maar asseblief. Einde van die dag, dit is wat die moed van is. Ons het 'n party trick. Mannetjie, Dis al wat aangaan. Jy moet nou ching chong backflip. party trick. Ja, gooi, ons weet hy kan. Fokus. 1 2 3, moet net nie flip nie. Hey! Hier gaan 'n gelukkig is die ambulans. Moenie gly nie. Trap vas. Trap. Nee, daar gaan die hard boys, daar gaan die hard. Ja, jy Daar gaan die het hard weer. Jy's op kamera. Woo! En hy's daar, hy's daar, hy's daar. Hoor hier is een van die manne van die moed. Gaan hulle weet jou interview wat Nee, jy moet in die middel staan. Jy kan jou eie mic gryp. Hier jou. Jason, vertel ons. Wat gaan deur 'n man se brein? Wat was vanaand vir jou? Obviously is 'n baie harde game gewees. Ek is net bly ons het die wen afgetrek. Al het dit gelyk of ons op 'n stadium bietjie gaan swaar trek, maar ek is net bly ons is ongelukvry. Ons het nie beserings nie, so ek is maar dankbaar Sy daarvoor. knie was aan mekaar geplak. Ja, so mamma gaan bly wees. Hoor, ek wil net hoor, bra, die defense. Hierdie was amper 5 minute, 6 minute, 7. Hierdie was 'n lang stukkie defense hierso. Hoe het julle Wie was daai defense line? Was die hele Oosmootspan? Ja, oor die hele het amazing gedoen hierso. Daai was insane. Daar was 'n paar keer wat ek gedink het, ah. Maar nee, hulle het goed gedoen. Kan ek net vra, bra, hoe achieve mens daai greatness? Wie was daar betrokke? Ja, What? dis maar die moordhonde. Dis die moordhonde wat ingeklim het daar en hulle het, ek dink as hulle hier geskor het, Ah, hy's so backward jack. daar is hy. Ja, ek dink as hulle hier geskor het, was ons maar in die moeilikheid geweest, maar ons het baie goed gedoen, die forwards het baie goed gedoen en ek is net bly ons het hom daarom deurgetrek. So. Nee, dat was well done, dat was well done. Maar eer van die hele span af, well done van my kant af. Well done, well done. En Jason, sien ons jou volgende jaar weer? Die moot, Oosmoot wen weer. Verstaan jy? Sien ons jou volgende jaar weer, is die vraag. Sien ons jou weer volgende jaar? Ja. Ah, daar is hy. Ek dink dis dan my 4de jaar wat ek speel. Kyk so. So volgende is So. 5. Ja, ek was nou in die backline geweest, so julle het my nie baie gesien nie, maar volgende jaar check it. Nee, is net so, dis net so. Bam, dan. Ja, toe. Dan gaan ons maar hier afsluit. Hoor jy weet daar. Ja, toe. Daai is. Daar's die move. Nee, kyk, die daai party was. is aan die gang. Ons gaan nou. Ja, dit lyk of dit party tyd is. Klink jy wil party en alles. Wel lank al. Ah, wait, kan ek hom dan afsluitjie gee dan? Ek is die host. Einde van die dag. Cameraman, sien jou by volgende jaar. Dames en heren, hoor hier is Tegnies Two Wheel Talks, maar Tegnies Oosmoot Talks. 15 man. The Moot is hier. Motor het doen. Chat. Weet jy wat ook al jy dit wil noem? Oornight. So ja, hoor jy, daai was die footage. Ek hoop julle daai geniet en alles. Ek weet enigiets wat jy nog wil raak, sit maar, daai is maar pretty much dit. Dis dit. Ek dink dit verduidelik redelik wat ons experience het. Backflips en al daai lekker Backflips, dinge. Die lekker dinge en alles, die kuier, die party. Gelukkig het ons nie veel van die brandy daar aan Ja, tot nee, en met kyk. hede nie. Maar ja, kyk, ek hoop daai maak maar mense lus vir 2027. O ja. Gaan nog groter, gaan nog beter. Dis 'n interessante een om dit af te sluit. Kom kyk hom. As hy weer aan die gang is, jy kry die boodskap, jy sien dit iewers, kom kyk hom. Dit is dis massive. Ons het ook eintlik half voorgestel ons wil dit graag stream. En eintlik is dit dis useless, want Jy moet daar wees. Hoekom wil jy by die huis sit en Ja, jy en moet daar beleef? wees. Jy moet daar wees. Dit is nie So, ek meen, daar's meer mense daar gewees as op Loftus Versveld deesdae. So. Imagine. So, nou ja, toe, mannetjie. Nee, ja, ek nee, dink hoor dis jy- dit. Ek voel ons het redelik getouch op alles. Ek wil sê ja, baie dankie vir Oosmoed dat julle ons gehad het. Baie dankie vir Oosmoed en JV's. Julle al twee was JV's ook. awesome. Ek was JV's se Ja, die manne, JV's se manne daar gehad. Nou moet sê die gees is nog daar van almal af. Daar was nog steeds 'n Oosmoed was paar ongelukkige manne van JV's, maar ek het probeer. Miskien moet hulle maar vir my 'n JV trui gee volgende jaar of iets. Dit kan ook help. Ek sal my motortrui. Ek sal my Ek sal vlagman dit nie trui. vir my Ek sal my vlagman trui kry. Dis OUTsurance, waar is julle? Maar ja, Ja. Ja, dit was alles vir hierdie episode van Two Wheel Talks. Two Balls Talks. Ja, dit klink rugby. Right. En ja, see you guys next episode. Volgende keer.